radio station in the mother city. Radio. Yes, the feed. Our station, our talent, our people. Tidang ragi. Our station, our talent, and our people. Amen. Ja, Moses, kies voor jou bekwame mannen. Mag die Heere u sien, en ek begroet u vanavond in die kostbare naam van Jesus Christus, onze Heere. So een prachtige sang wat ons na luister, dat kom in die Bijbel, in die boek van Exodus 18 vers 21, waar die skrif sê, Moses, kies voor jou bekwame mannen. En hier die hoofstuk handel oor die skoonvader van Moses, wie sy naam was Jethro. En hy het hierdie advies gegee aan Moses, dat die taak om hierdie volk te lei en om hierdie volk te dra, was so swaar en geweldig, dat hy hom nie self nie moet verder uitput nie, maar dat hy moet kies onder die manne van Israel, onder die oudstes, 70 manne, wat bekwaam is. En op hierdie manne was geplaas, die gees wat op Moses geplaas was, en hulle was in staat gewees om ook die taak uit te voer. So ons is dankbaar vir die Here en ons is bly, dat hy gees nog een genade, kans, nog een oomblik, dat ons kan vergader in sy naam. So dit is broer Elmar, wat praat hier uit die studios van Radio Easter Rivier in Kaapstad, Suid-Afrika, en mag die Here u sien, en mag u net welkom wees. So vanaand se program noem ons 'n studie in die woord.
En dit is waaroor dit handel, om te studeer wat die woord van God sê. En dit is wat ons beopdrag word, dwars deur die heilige skrif. Ons sien dat God het die profeet Joshua aangespreek in Joshua hoofstuk 1. En God het gesê dat hy moet die woord bepeins dag en nag. Halleluja. Hy moet meditate, hy moet bepeins die woord van die Here. En dit is wat ons ook moet doen, is om God se woord te bepeins, halleluja, om te dink daaroor, halleluja, om dit in ons gedagtes te sit en ook om dit in ons harte te sit. So mag die Here u ryklik seën en mag hy met u wees. So dierbares, vir die van u wat die Bybels gereed het, kan saam met my blaai vanaand na die boek van Romeine, hoofstuk nummer 15 en ons sal praat vanaf vers 4. Die Bybel sê dat wat er dinge ook al voorheen geskrywe was, was geskryf gewees vir ons lering, so dat ons deur geduld en vertroosting van die skrifte hoop mag hê. So vanaand se tema gaan oor, dit is geskrywe, halleluja, dit is geskrywe, prys die naam van die Here. So dit is wat ons die aandag wil berig en opvestig, want dit is wat tel in die einde en dit is wat saak maak, wat geskrywe is. Nou ons weet dat die Bybel is die woord van God, halleluja. Die Bybel is Godse woord in lettervorm. Nou ons weet dat God het 'n gesproke woord, en dit is hoe God alles begin het, deur sy woord. God het die wêreld in bestaan gespreek, deur sy woord. Halleluja. So wanneer God spreek, dan gebeur dit. God is nie soos ek en u wat nou iets spreek en dan breek ons woord later nie. Maar wanneer God spreek, dan bedoel God wat hy sê. God sê wat hy bedoel en hy bedoel wat hy sê. Maar hierdie gesproke woord van God was gedokumenteer, halleluja, in 66 boeke wat genoem word die Heilige Skrif of die Bybel. En dit begin by Genesis en dit eindig by die boek van Openbaring. En die Bybel is die volledige openbaring van God, halleluja. As ons wil weet hoe God lyk, dan kyk ons in die Bybel, halleluja. As ons wil weet wat God oorgaan, dan kyk ons in die Bybel. Die Bybel vertel vir ons wie God is. Die Bybel is God in lettervorm, prys die naam van die Here. Nou, as ons kyk in die boek van Johannes 1, vers 1, dan sê die Bybel, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En dan gaan ons af in vers 14, dan sê die skrif, en die woord het vlees geword en het onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou, halleluja. En Jesus Christus is die woord wat vlees gekom word het, halleluja. Nou hierdie gesproke woord van God het ook geverander in die geskrewe woord van God. So God het sy woord laat dokumenteer, halleluja, so dat dit kan vaststaan as 'n rekord, so dat ons daarna kan verwys en dat ons kan in herinnering gebring word van wat God gesê het, halleluja. So dwars deur die Bybel sien ons dat daar was manne wat God opgerig het. As ons kyk in die boek van 2 Petrus hoofstuk 1 vers 18 en vers 19, dan sê die Bybel dat manne van God het gespreek soos wat hulle voortgedryf was deur die Heilige Gees, halleluja. So hulle het gespreek soos wat die Gees van God vir hulle die uiting gegee het. So die Bybel sê dat geen profesie van die skrif is van enige private uitleg nie, halleluja. So dit is nie mense wat na vore gekom het op die toneel en hulle eie gedagtes gedokumenteer het nie. Dit is nie mense wat na vore gekom het en hulle eie interpretasie deurgegee het nie. Maar die Bybel is die woord van God wat neergeskryf was deur manne wat deur God geïnspireer was, halleluja. En as ons terugslaan reg in die begin, in die boek Genesis, dit is wat ons vertel waaroor alles gaan. Genesis beteken die oorsprong of die begin van alle dinge. En ons sien dat hierdie boek was gedokumenteer deur 'n man met die naam van Moses. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium. En hierdie boeke was gegee direk deur God aan Moses om aan die mense te gee. Nou ons weet dat Moses se tydlyn wanneer hy gebore was, was 'n paar duisend jaar na die skepping. Maar omdat hy 'n profeet was, het God gespreek saam met hom in 'n hoorbare stem en God het ook gesigte vir hom gewys. En daarom kan Moses met elke fyn besonderhede neergeskryf het presies wat die skepping was, hoe dit gebeur het, wat agterna gebeur het, tot op sy tyd. En Moses het self gespreek van die toekoms wat sal kom. En dit is wat 'n profeet is. En dit is die manne wie God gebruik het om sy woord
te skryf, om sy woord te dokumenteer, halleluja. En ons het vandag 'n rekord, halleluja, van God se woord, omdat God manne uitverkies het om sy woord neer te skryf, halleluja. En vandag het ons die voorreg om te sê, dit is geskrywe, daar staan geskrywe, halleluja. Ons het 'n vaste rekord. En ons sien dat Moses was die eerste man gewees wat God gebruik het. En ons sien dat na Moses was daar ook ander manne gewees wat God gebruik het om sy woord te skryf, halleluja. So, hulle was geïnspireer deur die Here van self. Dit was manne gewees wat gesalf en gevul was met die Heilige Gees en daarom kon hulle skryf wat die Here sê, halleluja. So, of ons kyk die boeke van 1 en 2 Samuel, 1 en 2 Konings, 1 en 2 Kronieke, Esra, Nehemia, Job, al die boeke, die psalms, ons sien dat David was nog 'n groot skrywer gewees in die woord van God. En hy het geskryf hierdie psalms. En hierdie psalms was gesange gewees, lofprysinge van God. Maar dit was ook profesie wat gewys het op die toekoms, dinge wat nog moes kom. En dit het spesifiek die aandag gerig op Jesus Christus, halleluja. En ons sien, na David selfs was daar nog skrywers gewees. Daar was die profete, daar is Josiah, Jeremia, daar is Daniel, daar is Hosea, daar is Joel, daar is Amos, daar is Obadja, daar is 'n lys van profete in die Ou Testament, maar ook in die Nuwe Testament. Ons sien dat God het 'n man gebruik met die naam van Saulus, wie God se naam, God het sy naam verander na Paulus, halleluja. En ons sien dat God het Paulus gebruik om 2/3 van die Nuwe Testament te skryf, halleluja. En vandag kan ons ook sê, daar staan geskrywe, halleluja. En ons sien dwars deur Paulus se geskrifte, of hy nou skryf aan die Korintiërs, aan die Romeine, die Filippense, die Kolossense, die Galasiërs, die Efesiërs, 1 en 2 Timoteus, 1 en 2 Tessalonisense, Titus, en alles wat hy neergedokumenteer het, sien ons dat hy verwys terug na die skrifte. Selfs ons Here Jesus, toe hy gewandel het op die aarde, het hy terugverwys na die Ou Testamentiese skrifte, halleluja. Hy het selfs in die evangelies, as ons lees, dan sê hy vir hulle, het julle dan nooit gelees, daar staan geskrywe nie. En Jesus het op 'n tyd die Sadduseërs hard bestraf en vir hulle gesê, julle dwaal omdat julle nie die krag van God ken nie en ook nie die skrifte nie, halleluja. En baie mense vandag dwaal ook, want hulle ken nie die skrifte nie, hulle ken ook nie die krag van God nie, halleluja. Nou dierbares, as ons kyk na die Bybel soos wat dit vandag is, dan is dit 'n samenvatting, halleluja, 'n samenvatting van die gedagte van God wat neergepen is, halleluja. Dit is Godse gedagtes wat geartikuleer is, halleluja, Godse gedagtes wat neergestipuleer is in hierdie boek. En as ons wil weet wat Godse wil is, dan kyk ons na wat geskrywe is in sy woord, halleluja. En is baie belangrik dat ons fondasie van ons geloof gebou is op die Heilige Skrif, op die Bybel, halleluja. Want as het kom by Godse oordeelsbank eendag, dan is die Bybel die enigste maatstaaf, halleluja. Die Bybel is daar die instrument, halleluja, wat God sal gebruik om sy oordeel te vel. Die Bybel is Godse standaard, dit is hoe ons kan 'n onderskeid maak tussen wat reg is en wat verkeerd is, halleluja, wat van God is en wat nie van God af is nie. En ons sien byvoorbeeld die evangelist Lukas het ook geskryf in sy evangelie, hoofstuk nummer 1, en hy maak verwysing, hy praat van dat hy 'n samenvatting gedoen het vir Theophilus, so dat hy kan precies verstaan die dinge waaromtrend hy geonderrig is, halleluja. En dit is so belangrik dat ons moet verstaan waaromtrend ons geonderrig is. Baie van ons was in die sonderskool, baie van ons het opgegroei in die kerkse banke, maar ons verstaan nie wat ons geonderrig is in nie. En die enigste manier wat ons kan terugkyk en sien, is om te kyk na wat die Bybel sê, halleluja. En is belangrik dat ons moet geonderrig word in die weg van die Here. As ons nie geonderrig word in die weg van die Here nie, dan sal ons nie weet hoe om God te dien en hom welgevallig te wees nie, halleluja. So of dit Lukas was, of dit Paulus was, of dit David was, of dit Moses was, of dit een van die profete was, ons sien dat God het hulle gebruik om sy woord te skryf, halleluja.
En as ons ons geloof wil hê dat God moet dit aanvaar, dan moet ons glo volgens wat die skrif sê. Halleluja. Die Bybel sê in die boek van Johannes 7 vers 38. Jesus sê, hy wat in my glo, soos wat die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Nie hy wat in my glo, soos hy voel nie, of soos hy dink nie, of soos hy dit sien nie, maar hy wat in my glo, soos wat die skrif sê. Dit is hoe ons moet glo. Ons moet glo soos wat die skrif sê, halleluja, soos wat die woord sê. God respekteer net sy woord, halleluja. Die Bybel verklaar in Psalms 138 vers 2, dat God ag sy woord hoor as sy eie naam. God respek sy woord en God buig neer onder sy eie woord. En daarom moet ons onderwerp aan die woord van God. Nou, u mag daar glo soos wat u traditie vir u sê. U mag daar glo soos wat u kultuur vir u sê. U mag daar glo soos wat iemand anders vir u gesê het. U mag daar glo volgens wat u denominasie vir u gesê het. Maar die enigste glo of die enigste geloof wat God sal respekteer, is wanneer u geloof het volgens die woord van die Here. Wanneer u glo wat geskrywe staan in die woord en wanneer u handel volgens wat geskrywe staan in die woord. God sal daardie geloof respekteer en God sal daardie geloof aanvaar. Halleluja. Wanneer ons glo soos wat die skrif sê. Halleluja. Nou as dit kom by die skrif, dan is dit belangrik dat ons moet dit gebruik in alles van ons lewe. As dit kom by die besluite wat ons moet neem, laat ons dit neem volgens wat die skrif sê, halleluja. As dit kom volgens ons handelinge, volgens ons optredes, laat dit wees volgens wat die skrif sê, halleluja. En selfs wanneer dit kom by wat ons glo, rondom ons leerstellinge, ons doktrine, laat dit wees volgens wat die skrif sê, halleluja. Die Bybel sê, hy wat in my glo, soos wat die skrif sê, halleluja. Die tyd het gekom dat ons allemaal 'n ondersoek moet instel. Nie net hulle wat predikers is nie, maar ook hulle wat luisteraars is, hulle wat ledemate is van 'n genootskap of van die liggaam van Christus. Die tyd het gekom dat ons alle dinge moet sit onder die lig van die woord van God. Halleluja. Dat ons dinge op die proef moet stel of dit so is. Die Bybel sê in Handelinge 17 vers 10 en vers 11, dat hierdie mense in Berea was meer edelmoediger as die in Thessalonica. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. Halleluja. En dit is wat u moet doen en dit is wat ek moet doen en dit is wat almal moet doen. Ons kan nie blindelings vat wat iemand sê nie. Ons kan nie net aanvaar dat dit reg is nie, maar ons moet dit kyk in die lig van God se woord of dit ooreenstem. Halleluja. Want God kan homself nie weerspreek nie. God spreek nie buite die grense van sy woord nie en God spreek ook nie teen sy woord nie. Halleluja. En wanneer God 'n openbaring gee, kan God homself nooit weerspreek nie. Halleluja. Maar God sal vir jou 'n openbaring gee wat in lyn is met sy woord. Halleluja. En as enige iemand kom met 'n droom of met 'n gesig wat teenstrydig is met die woord van God, dan het u die volste reg om dit te verwerp. As enige iemand kom met 'n predikasie of met 'n leerstelling teenstrydig met die woord van God, dan het u die reg om dit te verwerp. Die Bybel sê in Galasiërs 1 vers 8, en also ons of 'n engel uit die hemel neerkom en 'n evangelie verkondig, anders as die een wat reeds in julle verkondig is, laat hom 'n vervloeking wees. Halleluja. Die vloek is uitgespreek selfs oor 'n engel wat sou durf om die evangelie te kom verander. Nou Paulus sê, daar is nie aan 'n evangelie nie, maar daar is sommige wat die evangelie van Christus wil verdraai, wat die evangelie wil verwerp, halleluja, wat dit wil omswaai en dit laat lyk soos iets anders. En ons lewe in daardie dag en uur, wanneer mense na vore kom, en mense probeer om die evangelie van God te verander, om dit te probeer sê wat dit nie sê nie, om dit te probeer lyk na wat dit nie is nie, halleluja. Maar ons het die reg om te ondersoek en om te kyk. Die Bybel verklaar in die boek van 1 Johannes 4 vers 1, geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geest op die proef
of hulle uit God uit is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Halleluja. U moet die geeste op die proef stel. Die Bybel sê in Openbaring 2 vers 2, dan prys Jesus die mense in die gemeente van Efese en hy sê dat julle het die op die proef gestel wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie. En hulle as leenaars bevind het. Halleluja. Nou, hoe het hierdie mense geweet dat hulle is leenaars? Hoe? Want hulle het vergelyk wat hierdie sogenaamde apostels gepreek het in vergelyking met wat die apostels van Christus alreeds gepreek het. En omdat daar verskille was, kon die mense baie duidelik onderskeid tref dat hierdie was valse apostels wat op die toneel gekom het. Nou, die Bybel verklaar in die boek van Handelinge 2, vers 41, dat die eerste gelowiges, die eerste christene, hulle het volhard in die leer van die apostels, halleluja, en in die breking van die brood, en in die gebede, en in die gemeenskap, halleluja. So, die eerste christene het gebly by wat die apostels hulle geleer het. Nou, die apostels weer het geleer by die voete van Jesus, en die Bybel sê ook in Handelinge 1, dat Jesus het bevele aan die apostels gegee deur sy Heilige Gees. Halleluja. En ons sien ook in Matteus 28, na die opstanding van Jesus uit die dood, het hy vir 40 dae nog gebly met die disippels aan hulle verskyn, en hy het hulle geonderrig, hy het hulle geleer. So hierdie was manne gewees wat kom uit die teenwoordigheid van Jesus, uit die voete van Jesus, en daarom kon hulle ook preek die woord van Jesus. Halleluja. Maar na hulle heen gaan, na hulle vertrek, het daar mense op die toneel gekom en dinge gepreek teenstrijdig, halleluja, teenstrijdig met wat die apostels gepreek het. En Paulus het die vloek verklaar oor sulkes wat sal kom in die evangelie verkondig anders as wat alreeds aan hulle verkondig was, aan die gemeente verkondig was. Prys die naam van die Here. So dit is so belangrik, dierbares, dat ons kan nie achter elke evangelie aanloop nie. Ons kan nie loop achter elke prediker aan nie. Maar ons moet ondersoek en kyk of dit van God af is. Die Bybel gee uitdruklike waarskuwing. Pas op vir die valse profete, want na julle kom in skaapsklere, maar van binnen is hulle roofsugtige wolwe. Halleluja. En Paulus het ook 'n waarskuwing gerig aan die ouderlinge in Efese. As jy gaan lees in Handelinge 20 vers 28, dan sê hy dat na sy vertrek sal daar wrede wolwe onder julle inkom, wat disippels agter hulle self sal aanlok. Halleluja. En so sien ons vandag dat hulle wat valse profete is, sy bedoeling is om siele vir hulle self te wen en nie vir die koninkryk van God nie. Nou, Jesus het geopdrag dat ons moet gaan en disippels maak van al die nasies, maar die disippels is nie vir ons self nie, dit is disippels vir God. Halleluja. Ons moet nie 'n mens aanhang nie, ons moet nie 'n mens aanbid nie, maar ons moet die Here, onse God, aanbid en vir hom alleen, vir niemand anders die prys die naam van die Here. So ja, dierbares, ons het 'n rekord wat geskrywe staan. En wat ook geskrywe staan, was geskrywe vir ons lering, sodat ons kan geduld en vertroosting hê van die skrifte. Halleluja, dat ons hoop mag hê deur geduld en vertroosting van die skrifte. So dit is so belangrik dat ons moet ons Bybels lees. Nie net Sondag nie, nie net Dinsdag, Woensdag of sekere dae van die weekie, maar ons moet ons Bybels gereeld lees, dierbares, sodat ons kan weet wat gaan aan. Die Bybel gee vir ons vertroosting, die Bybel gee vir ons waarskuwing, die Bybel gee vir ons leiding, die Bybel gee vir ons alles wat ons nodig het vir ons aardse reis. En dit is so belangrik dat ons onsself moet vereenselwig of bekend maak met die skrifte, met wat geskrywe staan. Want buite die skrifte is daar dwaling, buite die skrifte is daar misleiding. Halleluja. En Jesus, soos ek gesê het, het die Sadduseërs bestraf dat hulle dwaal, omdat hulle nie die krag van God ken nie, en ook nie die skrifte nie. Halleluja. En dit is 'n woord van waarskuwing vir ons almal, wat ook lewe in hierdie dag en eeu, dat ons nie moet dwaal nie, halleluja. Die Bybel sê dat ons moet nie dwaal nie, God laat hem nie bespot nie, halleluja. En daar is so baie spotters wat 'n bespotting maak van die woord van die Here en wat sy woord verwerp, halleluja. So dierbares, dit is u plig om te gaan ondersoek instel en te kyk wat geskrywe staan. Nou, dankie vir u wat so ver ingeskakel is. Ek glo dat dit vir u tot seën is.
Ons gaan nou 'n breekie neem, so 3-4 minute. Ons gaan weer luister na daardie gesang. Moses kies vir jou bekwame manne. Na as geluister na die gesang, keer ons terug na vanaand se uitsending van 'n studie in die woord. Mag die Here u seën en mag hy met u wees. Amen. You are listening to Radio Yesterova. Do you want to take your business to the next level? Advertise with Radio Yesterova by emailing us at admin@radioyesterova.co.za. Our station, our talent, our people. Die dang rugby. Moses, kies vir jou bekwame manne. Moses, kies vir jou bekwame manne. Kies vir jou, kies vir jou bekwame manne. Kies vir jou, kies vir jou bekwame manne. Moses, kies vir jou bekwame manne. Moses, kiss for you, bekwame the manna. Kiss for you, kiss for you, bekwame the manna. Kiss for you, kiss for you, bekwame the manna. Moses, kiss for you, bekwame the manna. Moses, kiss for you, bekwame the manna. Kiss for you, bekwame the manna. Kiss for you, bekwame the manna. Moses, kiss for you, bekwame the manna. Moses, kiss for you, bekwame the manna. Kiss for you, bekwame the manna. Kiss for you, our station, our talent, our people. Die dang rugby. Listening to Radio Yesterova. Radio Yesterova. Radio Yesterova. Radio Yesterova. Radio Yesterova. Do you want to take your business to the next level? Advertise with Radio Yesterova by emailing us at admin@radioyesterova.co.za. Radio Yesterfiel, ons stasie, ons talent, ons mense. WhatsApp ons by 064-536-9095. Talk to us, die ding ruk hier. Yesterfiel, our station, our talent, our people. Die ding ruk hier. Goed sien en welkom terug by vanaand se uitsending van 'n studie in die woord.
So ja, die waars, ons praat vanavond oor die thema, daar staan geskrywe, halleluja. So die dinge wat geskrywe is in die Bybel, is geskrywe vir ons. Die Bybel is steeds relevant vir die dag en uur waarin ek en u lewe. Die Bybel is nie oudtydsie, die Bybel is nie uit die mode uitie, maar Godse woord is steeds geldig tot vandag. Jesus sê in Matteus 24 vers 35, Hemel en aarde sal verbygaan, maar my woord sal nooit verbygaan nie. Halleluja. So ek sal eerder wil staan op die woord van God as wat ek staan in die hemel. Want die hemel en die aarde sal verbygaan, maar Godse woord sal nooit verbygaan nie. Halleluja. So die Bybel is die fondasie van ons geloof. Prys die naam van die Here. Die Bybel is waarop ons bou. Die Bybel is wat is in glo en die Bybel is waar volgens ons handel. Halleluja. Nou ons sien, daar was 'n tyd gewees in die geskiedenis van die kerk, dat die Bybel vir baie mense nie beskikbaar was nie. En dit was in nasies gewees waar die sogenaamde Christendom dominant was. En mense het nie toegang gehad tot die Bybel nie, of hulle het nie toegang gehad tot die taal van die Bybel nie. Daar was 'n tydperk gewees, bekend as die donker eeuwe, waarin die Bybel net meestal in die Latynse taal beskikbaar was. En ons sien dat die Here homself het deurgebreek in die donkerte, en hy het gekom as die lig van die wêreld, en hy het 'n man geïnspireer met die naam van Martin Luther. En hy was nie die enigste man wat God gebruik het hier, daar was selfs man in die geskiedenis soos Jan Hus, wat God gebruik het ook om die Bybel te vertaal, sodat die gewone mense ook kon toegang het tot die woord van God en nie blindelings net aanvaar wat iemand vir hulle gesê het geskrywe staan nie. Halleluja. En ons sien dat hierdie man met die naam van Martin Luther het 'n slagspreuk gehad wat hy genoem het, en in Latijns word het uitgespreek as solo scriptura, wat beteken slechts die skrif, net die skrif. Halleluja. Net die skrif is geldig. Halleluja. Nie traditie nie, nie dogma van mense, of gedagtes van mense, of opinies van mense, of idees van mense nie, maar net die woord van God is geldig. Halleluja. Godse woord alleen is geldig vir ons bestaan op die aarde, ook vir ons pad na die hemel. Halleluja. So God respekteer net sy woord. Yes, God sal net onderwerp aan sy woord, en God sal net agslaan op sy woord. God sê in die profeet Jeremia in hoofstuk 1, ek hou wag oor my woord om dit te vervul. Halleluja. God stel nie belang in u se idees en u se opinies en u se interpretasies en u se gedagtes rondom sy woord nie, maar God stel belang in wat hy gesê het in sy woord. En dit is waarin ek en u se belangstelling ook moet lê, is in die woord van God. Halleluja. Nou baie mense twyfel of die Bybel die woord van God is. Halleluja. Ons sien dat die Bybel is geskrywe oor honderde jare, selfs duisende jare. Maar vandag, as ons hierdie stel boeke vat, hierdie 66 boeke, dan sien ons dit spreek van een boodskap. Halleluja. As ons hierdie 66 boeke vat, dan sien ons dat die een skrif komplementeer die ander skrif. Nou, daar is hulle wat nie glo in die skrif nie. Daar is hulle wat die skrif kritiseer, daar is hulle wat die skrif oordeel, daar is hulle wat die skrif verwerp. Daar is hulle wat sê, daar is teenstrijdighede in die skrif. Nou, dierbares, as ons die skrif vat, enige boek het 'n skrywer. En vir jou om die inhoud van die boek te verstaan, is dit belangrik dat jy moet praat met die skrywer van die boek, want die skrywer sal sy gedagte beter kan uitleef vir jou. Nou, die Bybel was geskryf deur menselike hande, maar God was die inspirasie agter dit. En ons moet eers kennis maak met die skrywer, met die auteur van die boek, sodat ons die inhoud van die boek kan verstaan. En wat belangrik is, is 'n verhouding met God. Halleluja. Om 'n verhouding met God te hê, om Jesus Christus te aanvaar as jou eie persoonlike saligmaker. Halleluja. Om hom lief te hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele krag, jou hele verstand, om hom te aanbid en niemand anders. Halleluja. En wanneer ons God in ons hart het, halleluja, wanneer hy in jou is deur die Heilige Gees, dan maak die Gees van die Here die woord van die Here duidelik en verstaanbaar. En die dinge wat blyk as teenstrijdighede, maak God om in een te loop. Halleluja. God maak dit soos 'n hand wat
inpas in 'n handskoen, halleluja. Dit pas perfek in, een ding na die ander ding, halleluja. En dit is wat ons nodig het, wanneer dit kom by die skrif, halleluja. God homself is sy eie interpreteerder, halleluja. Die Bybel sê in die boek van Jesaja 7 vers 14, kyk, die maag sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Nou, God het nie verduidelik hoe hy dit gaan doen nie. God het nie verduidelik wetenskapelik hoe gaan 'n maag swanger raak nie. Maar God het verduidelik wat hy bedoel tot God die ding doen en 'n maag raak swanger. Halleluja. En dit is hoe God sy woord interpreteer. Hy interpreteer sy woord deur sy woord te vervul, deur sy woord te manifesteer. Dit is God se interpretasie. Halleluja. En dit is wat God gedoen het dwars deur die eeue. God sê die ding en God doen die ding. Halleluja. God stel nie uit nie, maar op die geskikte tyd, op die bestemde tyd, op die bepaalde tyd, dan vervul God dit wat hy gesê het in sy woord. En dit is wat ons soveel vertroue kan gee in die Bybel as die woord van God. Dit is nie net nog 'n mens se woord nie. Dit is nie net nog 'n mens wat geskryf het nie, maar dit is God van self wat agter die pen gesit het. Halleluja. Dis God van self wat die bron van inspirasie is vir sy woord. En ons sien dat die Bybel is 'n boek wat ons vertel van die geskiedenis, die hede en die toekoms. Halleluja. Die verlede, die hede en die toekoms. En hierdie boek het dinge voorspel duisende jare voor dit ooit sal kon tot stand gekom het. En God het presies gesê wat sou gebeur. En op God se tyd, die bepaalde tyd, die bestemde tyd, het God sy woord vervul, presies soos wat God gesê het, dit sal wees. Halleluja. En ons sien rondom Jesus Christus, met sy eerste koms na hierdie aarde, was daar meer as 100 profesieë vervul. En daar is nog profesieë wat sal vervul word rondom die tweede koms van Christus. Maar selfs in die dag en uur waarin ek en u lewe, sien ons baie Bybelprofesieë in vervulling kom, reg onder ons neuste en reg voor ons oë. Ons sien hoe dit die Bybel voorspel het in 2 Timoteus hoofstuk 3, dat hoe dit daar verskriklike tye sal kom in die laaste dae, hoe dit mense sal liefhebbers wees van hulself, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God, verraaiers, roekeloos, wreed, verwant. En die Bybel het hierdie dinge gesê duisende jare voor dit kon plaasvind. Die Bybel het voorspel in Lukas 17, vanaf vers 26 tot vers 29, dat soos wat het was in die dae van Noag, so sal het wees in die dae van die seun van die mens. En so is die wereld ook in vandagse tyd, voor die koms van die seun van die mens. Die wereld is in die selde kondisie soos wat het was in die dae van Noag. Die Bybel sê in Genesis 6, dat toe die mens op die aarde beginne vermeerder, en daar, die Bybel sê dat soos hulle vermeerder, so het ook die boosheid die geweld vermeerder op die aarde. En so lyk dit ook vandag. Die Bybel sê in daardie dae was daar geweldenaars op die aarde. Die Bybel praat van die versinsels van die mense hart was boos vanaf sy jeug. En so is dit ook vandag, dierbares, dat mense se harte is gevul met boosheid. Die aarde het korrup en vol geweld geraak voor God. Die Bybel voorspel dat soos wat het was in die dae van Lot, so sal het wees in die dae van die seun van die mens. En ons sien dat in die dae van Lot was daar seksuele perversiteit gewees onder die mensdom. Mense het gegaan teenstrydig met wat God gesê het in sy woord. Die wette wat God daar neergesit het, wat selfs die natuur vandag nog respekteer. Ons sien dat selfs die honde, die katte, die diere, elke element in die natuur respekteer God se orde en God se wette. Maar die mens gaan daar teen en hy verdraai dit. En soos wat dit in die dag van Lot was, so is dit ook in ons dag vandag. Ons lewe in 'n bose en 'n oorspellige geslag. 'n Geslag gevul met boosheid. Nou wat 'n boek kon dit voorspel het 2000 jaar gelede? Net God se woord, halleluja. Nou dis die allie, dis die waar dit stoppie. Ons kan oorblaai in Matteus 24, waar Jesus voorspel die tekens van die tye, die toestand van die wêreld, hoe dit sal wees voor sy koms. En hy het gespreek van verskillende dinge wat sal plaasvind. Natuurrampe soos aardbewings, hoe dit die see en die brander sal dreen. Jesus het gepraat van dat daar gaan hongersnode wees
En hy het gepraat van al hierdie oorloë, hierdie gevegterie, nasie wat sal ten opstand teen nasie. En hierdie dinge sien ons vandag reg voor ons oë vervul. En ons kan verder gaan in die evangelie volgens Matteus, die evangelie volgens Lukas en selfs die evangelie volgens Markus. Dan sien ons dat die tekens van die tye waarvan Jesus gepraat het, daardie tekens is vervul. Halleluja. Daardie tekens het tot stand gekom. En ons dank die Here dat hy is 'n God wat sy woord hou. Halleluja. En al hierdie dinge bring ons tot die besewing dat die Bybelse oorsprong is nie van mens nie, maar is van God. Halleluja. God verklaar in Jesaja 46 vers 10 dat hy ken die einde alreeds vanaf die begin. En daarom kon hy verklaar het in sy woord hoe die einde sal wees. Halleluja. En wanneer ons kyk na die vervulling van hierdie Bybelverse, wanneer ons sien hoe dat hierdie dinge tot stand kom, dan moet dit ons geloof vermeerder, dit moet ons geloof laat toeneem in die woord van God. Halleluja. En ons sien dat hierdie woord van God, wat geskrywe is, dit het die toets van die eeuwe deurstaan. Halleluja. Baie mense het die woord van God probeer vernietig. Baie mense het die woord van God probeer van die mark afkry. Maar hierdie woord van God is nog steeds triomfant tot in hierdie dag en uur. Sien ons nog steeds dat die Bybel is die mees geleesde boek op die aarde. Selfs mense wat nie die Bybel glo nie, het al die Bybel gelees. Selfs mense wat die Bybel haat en kritiseer, het ook al die Bybel gelees. So die Bybel is beslis die mees geleesde boek op hierdie aarde. En dit is God se woord en dit sal altyd triomfant bly. Prys die naam van die Here. Nou dierbares, Jesus was versoek gewees deur die duiwel in Matteus hoofstuk 4. En Jesus het nie 'n wapen gebruik soos 'n swaard of 'n spies of 'n lans of enige ander wapen nie. Maar die wapen wat hy gebruik het, is sy woord. Halleluja. Toe Satan kom en sê, daar staan geskrywe, hy sal sy engel ingaan en jou uitstuur om jou op die hande te dra, so jou voet teen 'n klip hoef te stamp nie. Toe sê Jesus, daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Halleluja. En die woord van God is die magtigste wapen wat God kan gegee aan die mens, om die duivel te verslaan. Halleluja. Om elke probleem te verslaan. Halleluja. Om siekte te verslaan, om sonde te verslaan, om die vyand te verslaan. Die woord van God is die magtigste wapen wat daar is. Die Bybel beskryf die woord van God in Hebreërs hoofstuk 4 en vers 12, dat die woord van God is meer kragtig en lewend en skerper as enige tweesnyende swaard. En dit dring deur tot die skeiding van siel en gees en liggaam en gewrigte en murg en bene. En is 'n beoordelaar van die gedagtes en die oorlegginge van die hart. Halleluja. Die woord van God word beskryf as 'n swaard. Halleluja. Die woord van God is die swaard van die gees. Paulus praat van die volle wapenrusting in Efesiërs hoofstuk 6. Hy praat van die helm van verlossing. Hy praat van die borswapen van geregtigheid. Jou lenden omgord met die waarheid. Die skild van die geloof. Maar dan praat hy ook van die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Halleluja. En dit is deur die woord van God wat ons oorwin. Dit is deur die woord van God wat ons triomfeer. Dit is deur die woord van God, halleluja, wat ons geseend is. En daarom is dit so belangrik dat ons selfs moet toerus met die woord. Dat ons selfs moet wapen met die woord van God. Want die woord van God is die enigste ding, halleluja, wat die duivel kan oorwin. En ons sien dat Jesus het hem geoorwin deur die woord. En die Bybel sê in Openbaring hoofstuk 12, dat die oorwinnaars, die kerk, die bruid van God, die gemeente, hulle het die duivel geoorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Halleluja. Die duivel hou nie van die bloed nie. Die duivel hou ook nie van die woord nie. Halleluja. Want dit is wat hom verslaan elke keer. Halleluja. Die bloed van Jesus is 'n ewige getuienis dat Satan is 'n verslaande wese. Halleluja. Toe Jesus hang in die kruis, toe het hy in die openbaar Satan en sy trawante, hy het getriomfeer oor hulle en hulle uitgeklee. Halleluja. So Jesus se bloed is 'n ewige getuienis. Halleluja. En hy het deur sy bloed 'n ewige verlossing vir ons tot stand gebring. En ons prys hom daarvoor vir ewig. Halleluja. Satan hou nie van die bloed nie. Halleluja. Daar is krag in die bloed. Halleluja. Daai krag is die krag van die Heilige Gees. Halleluja. En dit is die enigste krag
wat demone voor bang is, halleluja. Dit is die enigste krag waarvoor die hel sidder, want hulle weet dat die krag van die Heilige Gees is die krag van God, halleluja. En as een ding wat Satan ook nog haat, en dit is wat geskrywe staan, dit is die skrif, halleluja. En daarom moet ons onsself bewapen met die woord van God. Ons moet weet wat staan geskrywe, dierbares. Ons kan nie nog lewe in die dag van onkunde nie. Ons lewe vandag in 'n moderne eeuw, waar daar soveel informatie en technologie tot elke mens se beskikking is. Ons het vandag slimfone, wat jy met net die klik van 'n vinger, kan jy massa informatie tot jou beskikking het. Ons lewe nie meer in die tyd van onkunde nie, dierbares. U kan nie meer sê, ek het nie geweet nie. Dit is u plig om u self in te lig rondom die woord van God. Halleluja. En die Bybel verklaar in Handelinge 17 vers 30 en vers 31 dat God het die tye van onkunde oorgesien. Daai tyd is verby, dierbares. U kan nie langer in onkunde bly nie. U kan nie langer in donkerte bly nie. Maar dit het nou gekom die tyd dat u moet na die lig toe kom. Halleluja. En die lig is Jesus Christus. Jesus sê, ek is die lig van die wêreld. Halleluja. Elkeen wat my volg sal nie in duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Halleluja. Die woord van God is die lig. Die Bybel sê in die boek van Psalm 119, die opening van u woord bring lig. Halleluja. Dieselfde Psalm sê, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Prys die naam van die Here. Dierbares, die tyd het gekom dat u moet stap uit die duisternis uit. Christus het gekom en het 'n prys betaal in die kruis, sodat hy kan ons verlos uit die mag van die duisternis uit, uit die mag van die vyand uit. Halleluja. U hoef nie verder in duisternis te bly nie. Die woord van God is die lig. Die Bybel verklaar in Matteus hoofstuk 4 dat die land van Sebilon en die land van Naftali, die volk wat in groot duisternis of wat in duisternis sit, vir hulle het daar 'n groot lig op gegaan. En die woord van God is die lig. En ons moet alles bring in die lig van die woord. Halleluja. Ons moet alles op die proef stel in die lig van die woord. Ons lewe in 'n tyd waarin daar soveel misleiding is. Veral in die godsdienstige riem. Daar was nog nooit 'n tydperk soos nou op die aarde gewees dat daar soveel misleiding is nie. Halleluja. En die misleiding kom in wanneer mense dink iets is reg of veronderstel dat iets is reg. En dan is dit heeltyd verkeerd. Nou die enigste manier hoe u sal kan vasstel wat reg en verkeerd is, as u dit bring na die lig van die woord toe, halleluja. Wanneer u ondersoek instel en kyk of dit so geskrywe staan, halleluja. U weet Satan het die val ingebring van die mensdom, deurdat hy die slang in besit geneem het in Genesis 3. En ons sien dat Satan het net een woord bygevoeg by wat God gesê het. Toe God sê, jylle sal sterwe, toe sê, jylle sal sekerlik of gewis nie sterwe nie. En het net die woordjie nie bygesit. En toe die woordjie bysit, toe mislei die vrou en hy lei haar in die oortreding in. En so vinnig kan misleiding kom deur een woord, net een woord wat verander word. En daarom moet ons gaan kyk as die dinge geskrywe in die Bybel. Jy moet nie na my luister omdat jy hou om na my te luister nie. Jy moet nie na my luister omdat jy dink ek weet waarvan ek praat nie. Maar dis jy plig om te gaan kyk, staan dit in die Bybel so geskrywe. As jy sê dat jy is 'n gelowige, wat glo jy? Glo jy die woord of glo iets anders? Baie mense sê hulle glo in God. Maar ons weet dat die Bybel sê in Jakobus hoofstuk 2 vers 19 dat die duivels glo ook. So hulle glo ook in God. Wat uitstaan en die uitsondering maak is dat u met die woord van God glo. Halleluja. Baie mense glo in die algemene bestaan van God, maar hulle glo nie God se woord nie. En dit is wat u moet doen, u met die woord glo. Halleluja. Kom glo net die woord. Kom glo wat God te sê het in sy woord. Halleluja. En as u glo wat God sê in sy woord, dan sal u ook die vervulling daarvan kan ondervind. Wanneer ons glo wat God sê in sy woord. Halleluja. Nou dierbares, dit is 'n mond vol van my kant af vanaand. Ek het baie skrifte aangehaal. So u is meer as welkom om ons Facebook page
en ons YouTube kanaal te volg, Radio Eerste Rivier. Jy kan ons TikTok profiel ook gaan kyk. So, een opname van vanavond se program was opgeneem, dit is, word steeds opgeneem, so, jy kan achterna die herhaling van vanavond se episode gaan opkyk, en my raad aan jy sal wees, skryf jy een pen en een papier, kry jy se Bybel, en gaan onderzoek dat dit wat ek gesê het, of dit so geskrywe staan in die Bybel. Doen jy se eie studie, doen jy se eie navorsing, maak seker vir jy self, want die saligheid van jy se siel hang daarvan en af. Moe nie hang in die woorde van een man nie, moe nie in my woorde hang nie, maar hang aan Godse woorde. Bou jy se lewe op Godse woord, halleluja. Nou ons gaan nou afsluit met een gebed, daarna sal ons gesang speel, en ek sal dan die studio verlaat vanavond tot de volgende keer, maar as enige een vanavond is wat gebed nodig het, nou ek kan nie vir jy sien nie, jy kan daar vir my sien, jy kan vir my hoor, maar God kan ons altyd sien en God kan ons altyd hoor. Daar is daar hulle vanavond, wat vastgeketting is in probleme, wat ek nie vir u kan help, maar ek ken iemand wat vir u kan help, en sy naam is Jesus Christus. Daar is miskien hulle vanavond, wat gediagnoseer is met kroniese siektes. Daar is hulle vanavond, wat ontvang het, een slechte tyding, daar van ver. Daar is hulle wat vanavond treer en ween. Daar is hulle wat vanochtend of vanavond op soek is na werk. Daar is hulle wie gebroke huwelike het vanaan. Daar is hulle vanaan wat afgedwaal het van Godse pad af. Daar is hulle vanaan wat hulle nog nooit tot die Here bekeer het. Daar is een geleentheid nou vir al hierdie dinge. Kom ons sluit ons oor waar ook al u nou in die wereld is. Hemelse Vader, ons kom na u toe in die naam van Jesus. Ons sê vir u dankie vir een voorreg en een geleentheid dat ons weer eens in u naam u woord kan spreek. En nou kom ek hier en ek bid vir hierdie mense in die radioland, Heere, in een ander dimensie wat ek nie kan sien nie, Heere, maar ek bid dat jy hand, wat nie te kort is om te red nie, Heere, of om te help nie, jy oore wat nie te zwaar is om te hoor, dat jy net nou die hand sal uitstrek, Heere, die hand wat die boer was op Golgotha, raak hulle aan, Heere, red hulle, genees hulle, verlos hulle, vertroos hulle, Heere, en doop hulle met jy soete gees. Ons bid, Heere, dat jy kracht nou net sal beheer neem, Heere, waar baie gekom het by die punt wat hulle nie weer weet, herwaarts of derwaarts nie, Heere. Waar hulle nie meer weet, want toe om te gaan nie. Die Bybel sê, na wie toe sal ons gaan, Heere, jy alleen die woorde van die ewige lewe. En ek bid dat die kracht van jy nou net sal vaardig word, en dat jy, Heere, sal doen volgens jy woord. Ons loof en ons prys jy daarvoor, in die heilige naam van Jesus Christus. Amen. Nou, dierbares, my contactnummer 083-670-4657. 083-670-4657. As daar enige een is wat wil meer leer omtrent Godse woord, dan kan u vir my kontak. As daar enige pastoor of predikers is daar buiten wat vanaand ingeskakel was, wat my graag wil oornooi om net die woord te kom deel tot bemoediging, tot stichting van die gemeente, dan kan u ook saam met my kontak maak. Mag die Heere u sien, soos wat ek nou van die lig af gaan, gaan ons luister na daardie prachtige koorkie wat sê, daar is kracht vir jou dier die bloed van Jesus Christus. God sien u dan tot de volgende keer. Bid vir my en ek bid vir u in die heilige naam van Jesus Christus. Amen. You are listening to Radio Easterover. Ready for you. Give me the most power. I'm Jesus.
Ik ben hier.